Ons het lidmate wat van die begin af hierso was. En soos die gebruik in die kerk is, gewoonlik is dit dat ons vra vir die oudste lidmate om of 'n gebed te doen. Vandag vra ons dat die oudste lidmate vir ons 'n kers kom aansteek. So ons het vir Niels en Annemarie Uys. Dit is ons oudste lede wat van die begin af aan ons gesoefamilie betrokke is. Kan ek vir julle vra om na vore toe te kom? Soos wat hulle hierdie kers nou aansteek, herinner ons onsself dat God nog altyd die lig was en dat hierdie geloofsfamilie die lig uitskyn vir ander ook. Baie dankie dat julle hier betrokke is. Liefdes, is my voorreg vanoggend om jou te kan groet, ook in die naam van die Vader en die Seun, die Heilige Gees, wat vir 40 jaar ons geloofsfamilie in staat stel om 'n lig vir die wêreld te wees. En daarom is dit my voorreg om jou te groet vanoggend, wees gegroet. Kom ons staan en dan sing ons hierdie volgende liedere saam. Is die lig wat in die donker skyn. Hy is die een wat duister laat verdwyn. Skyn in ons harte, dryf die donker uit. Skyn in ons lewens tot in Jesus is ons vloer en die
sit. Liefdes, ek is jammer dalk vir die ballonne wat dalk kan pla van die mense wat my gaan, die gaan sien. Ek gaan probeer so 'n bietjie meer rondbeweeg om so dalk 'n bietjie meer sigbaar te wees. As mense nou vooraf nie goed beplan, weet jy nie altyd hoe dit gaan lyk nie. Ek het vir 'n oomblik gedink, moet ons dalk probeer skuif, maar tog ek wel, dit gaan ook nie heeltemal nou werk nie. Maar wat 'n voorreg om vandag hier saam te kan wees en vir die Here te kan dankie sê dat hy met ons geloofsfamilie vir 40 jaar al besig is. En dit sou lekker wees as ons amper elkeen op die verhoog kon laat kom staan en kom sê, kom vertel, wat het die geloofsfamilie al vir jou beteken? As jy so na die foto hier kyk op die verhoog, dan is daar dalk name, wat dan jy dink en gebeurde wat jy aan dink en sê, o, sjoe, ek het nie besef, hy was toe so jong gewees toe hy hier gekom het nie. Of, hy het nogal oud geword. Iemand sê vir my, nou, sjoe, die mense het nogal grys geword. So nou, ek weet nie of het so is nie. Kyk, hulle sê, jy word mos nie self wat jy ouer voel nie. Maar, as ons terugkyk op 'n feestelike manier vandag, vir die Here te kan dankie, sê Here, dankie dat u in ons geloofsfamilie so getrou is, en getrou was en getrou is. En as ons vanoggend hier saam is, dan is dit juist ook op verskillende maniere wat ons vir die Here ook dankie sê, dat hy ook met ons elkeen ook besig is en was. En terwyl ons so sit, kom ons bid saam. Wonderlike Here, wat 'n voorreg om vandag hier saam te kan wees. Dankie dat U altyd getrou was en is en nog steeds is in ons geloofsfamilie. Here, as ons terugkyk en terugdink, dan kan ons nie anders as om net 'n hart vol dankbaarheid te hê vir dankie te kan sê vir U genade nie. Here, kere wat ons gedink het dat dit klaar is met ons, dat U elke keer na ons toe uitgereik het. En Here, as ons nou uit die woord uit gaan lees en saam gaan nadink, dan wil ek graag bid dat U met ons elkeen sal praat. Kom Here en praat met ons, want ons wil graag luister as U kinders. Amen. As ons dan vandag saam as geloofsfamilie 40 jaar vier, het ek bietjie gedink oor die getal 40. Nou, julle sal met my saamstem dat dit dalk waarskynlik nogal 'n betekenisvolle getal is. So, die wat nog nie 40 is nie, dink, ja, dit is oud. Die mense wat 40 is, sê, ek is nou so halfpad. En mense wat verby 40 is, sê, dit was nogal 'n lekker tyd daai. So, natuurlik sê dit ook, life begins at 40. En jy kan jouself nou plaas, en van julle is al 40 jaar in die gemeente, van julle is gebore in die gemeente, van julle is al 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar, 40 jaar deel van die gemeente. En as jy nog na jou ouderdom wil kyk en jy sit dit by, dan oorvleel dit of het oorvleel nie. So, paar jaar terug in ons huis, onthou ek, toe my dogter omtrent so 3-4 was, toe vra sy vir Ilana, my vrou, sy sê, mama, was dat dinosourusse toe jy 'n kind was? Nou ek dink, dit som amper nogal op oor getalle, want dit is eintlik relatief, en nou is dit ook so dat jy dink verskillend oor getalle, en toe gaan kyk ek 'n bietjie in die Bybel oor die getal 40. Nou, moet ek dadelik sê, is dit so dat daar nie iets spesiaals aan die getal 40 is nie, maar dit is nogal 'n gewilde getal. Ek dink nie ons hoef iets meer te lees in die getal 40 nie. As ek bietjie navorsing doen oor hoe lank vat dit om 'n gewoonte te vestig, sê van die mense 18 dae, party sê 40, maar ander mense sê tot 66 dae wat dit vat om 'n gewoonte te vestig. Maar wat ons wel vir mekaar kan sê, is dat 40 nogal betekenisvol is. As jy vir 'n oomblik so uit die Bybel dink, dan weet ons dat dit 40 dae en 40 nagte gereën het in met die vloed met Noag. Ons weet onder andere ook dat Jesus 40 dae in die woestyn was.
Ons weet dat Jona, toe hy geroep is en dan Nineve boodskap gaan verkondig, het hy 40 dae lank gepreek. Ons weet ook dat Moses 40 dae op Sinai berg was en hy tyd saam met die Here spandeer het. So is 'n betekenisvolle getal wat ons ook van weet. En dit is ook dat ons die hemelvaart het plaasgevind 40 dae na Jesus se opstanding. So dit is 'n betekenisvolle getal, maar tog is dit ook net 'n getal. Maar dit gee ons geleentheid om bietjie te reflekteer en na te dink. En dit is so dat partykeer of in die Bybel dat die 40 dae of 40 jaar ook 'n tyd is van beproewing, 'n tyd van swaar kry. Ons dink vir 'n oomblik aan die Israeliete wat vir 40 jaar in die woestyn was, as 'n tyd van toetsing en dat hulle ook by die Here geleer het. Nou julle weet ek is maar altyd stout vir 'n grappie en ek lees iewers sê hulle dat hoekom het die Israeliete 40 jaar in die woestyn spandeer is want die mans wou nie in rigting vra nie. So so dit is ook dit is so maar ons weet ook dat Jesus dan ook 40 daar deur die duiwel versoek is in Matteus 4. En tog is dit 'n betekenisvolle getal. Maar wat ek ook sien en dit het dalk jy ook op Facebook gesien, het iemand gesê onthou daar's ook 41. Na 'n tyd van 40 dae wat dalk 'n swaar tyd kan wees of dalk 'n goeie tyd kan wees, kom die volgende dag 41 ook. En ons moet dit ook nie uit die oog verloor nie. Iemand anders wat nogal ook hieroor gedink het, is 'n boek wat ruk gelede ook oor my tafel gekom het. Bob Buford skryf in sy boek Halftime. Praat hy nogal ook van die 40 rondom 40 tyd en sê baie mense beleef rondom 40 dat dit halftyd in die lewe is. En dan begin jy vir jouself vra van hoekom ek van sukses by significance, as hy dit dan sê, from success to significance, ek vertaal dit van sukses tot sinvolheid of van sukses tot singewing. Om te sê, is daar meer in die lewe? Is daar nog iets wat ek kan doen, wat ek moet doen? En dan is die vraag wat mens kan vra, so wat vra die Here dan ook van ons? En ek wil vanoggend 'n teks wat nie oor 40 dae gaan nie, maar wil ek graag by stilstaan is 1 Petrus 3. En 1 Petrus 3 vers 13 staan daar as volg. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om antwoord te gee aan elkeen wat van julle verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe, maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel Christus belaster, daaroor skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. As dit die wil van God mag wees dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. Net weer vers 15. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om antwoord te gee aan elkeen wat van julle verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. 40 jaar van God stories. As jy moet terugdink oor jou eie lewe, oor die pad wat jy saam met die Here stap, dan kan jy vertel van wat die Here in jou lewe gedoen het. Dit was dalk partykeer baie moeilik geweest dat jy gewonder het, maar waar is die Here? Hoe kan die Here dit toelaat? Daar was tye wat jy gedink het, "Sjoe, Here, dit is soveel meer as ek ooit kon dink, soveel meer as ek ooit kon beplan. Ek sê vir U daarvoor dankie." En dan
help hierdie tekst uit 1 Petrus 3 my om te sê, wees altyd gereed om 'n antwoord te gee oor die hoop wat in jou leef. Want geliefdes, dit is toch wat ons vir mekaar sê en wat ons as geloofsfamilie doen en mekaar wil aanmoedig en wat ons tans Godstories noem, mekaar te vertel, mekaar aan te moedig van die Here is vir ons goed. En juist as ons dit vir mekaar sê dat die Here vir ons goed is oor 40 jaar of wat ook al jou getal is, hoe lank jy ook al die pad stap saam met die Here, is dat die Here vir ons goed is, dat sy genade vir ons genoeg is, dat die hoop wat in ons is, juist ons in staat stel om te kan aangaan. En as ek so kyk, en dan besef ek, ek sê dit nie net sommer, dat dit maklik is nie. Ek sien van julle raak wat ek verhale ken, wat julle die vrymoedigheid geneem het om vir my en my kollegas en al die ander kollegas wat voor my was en saam met my hier was, vertel het van hoe die Here met julle die pad gestap het. Want julle kon nie anders as om te vertel van die hoop wat in julle leef nie. En mag ons nie ophou of mekaar te vertel van die hoop wat in ons leef nie. As Petrus vir 'n gemeente skryf, dan skryf hy vir 'n gemeente wat het swaar gaan, wat het nie die norm is om as Christene te leef nie. Inteendeel, hulle is onder vervolging. En dan sê Petrus, selfs as jy swaar kry, wees altyd bereid, wees altyd gereed om te vertel dat die Here vir jou goed is. Moenie skaam wees vir jou antwoord nie. Vertel daarvan. En as hy dit sê, gee hy dan ook 'n riglyn, wanneer dit gebeur, wanneer jy gevra word, dan sê hy, maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God, vers 16. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster, daaroor skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. Mag dit wees dat ons in beskeidenheid en afhanklikheid van God ons stories so deel dat mense aangemoedig word, aangevuur word om Christus te ken. En as ons dit dan vir mekaar sê, kan jy sê maar hoe? En ek wil 'n eenvoudige manier ons help om dit te kan sê. Doen drie goed. Kyk terug, kyk wat jy nou het en kyk vorentoe. Kyk terug om vir mense te vertel van hoe goed God was. Dat sy genade vir jou genoeg was tot hiertoe. Maar ook as jy na vandag kyk, dat sy getrouheid nou vir jou genoeg is. En dat jy kan vorentoe kyk en kan uitkyk vir geleenthede wat die Here besig is om in jou lewe te doen. Dat die Here jou ook roep. Want as ek terugkyk, reflekteer ek en ek sien die Here se hand in my lewe raak. Ek sien die realiteit raak van waar ek dalk nou is, goed of sleg, en ek besef dit, maar ek sien ook my roeping raak. En ons weet en ons sê mekaar gereeld, die Here roep net predikante of net spesiale mense, hy het ons elkeen geroep. Hy roep ons elkeen om 'n verskil te maak, dat ons geloofsfamilie sal voortgaan om 'n verskil te maak. En as jy met iemand moet deel, jou Godstorie moet deel, dan kan jy sê, as ek terugkyk, het dit in my lewe gebeur, goed of sleg, maar die Here het dit gebruik. As ek nou hier in my lewe kyk, dan sien ek, die Here is besig iets, ek kry hierdie gevoel, ek kry hierdie dringendheid in my, ek kan nie anders as om dit te sê nie. Ek weet nie wat die pad vorentoe vir my lyk nie, maar ek weet, die Here gaan ook getrou wees. Jy het my dit al baie hoor sê, ons stap met ons rug die toekoms in. Omdat die Here getrou was tot hiertoe, sal hy getrou wees in die toekoms. En mag dit waar wees van ons elkeen se lewe, ook van ons geloofsfamilie se lewe, dat die Here se genade vir ons genoeg is. Paulus skryf in Filippense 1 vers 6, sê hy, ek is veral daarvan oortuig, dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer, en julle volëindig
en sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Mag die goeie werk wat God in jou lewe begin het, mag die goeie werk wat God in ons geloofsfamilie begin het, volëindig, volvoer en volëindig. Dat ons oor 10 jaar, oor 20, 30, oor 40 jaar terugkyk en sê, die Here was vir ons goed vir 50 jaar, vir 60 jaar, of totdat hy kom. Mag ons nie stil bly nie. Mag ons altyd gereed wees om 'n antwoord te gee oor die hoop wat in jou leef. Kom ons herinner mekaar daaraan dat God se genade vir ons elkeen genoeg is. As jy dalk voel dat die dinge dalk te veel is, gaan maak 'n lysie. Begin 'n lysie maak en kyk wat die Here alles vir jou gegee het. Ek gaan jou eintlik uitdaag en sê ek dink dit gaan meer as 40 dinge wees. Van wat die Here ook doen in jou lewe. Mense wat in jou lewe is, familie, vriende, kollegas, kos, klere, geleentheid om skool te kan gaan, 'n werk te kan hê, 'n geleentheid om gesond te kan wees, 'n geleentheid om aktief te wees, 'n geleentheid om die natuur te kan beleef, die geleentheid om laat die son skyn en dan die hele tyd wind is soos in die Kaap nie. So is daar soveel dinge wat jy net vir die Here kan sê, is om net jou oë oop te maak en te sê, Here, dankie. Moenie dit wat die Here vir jou gee, miskyk nie. Want 40 jaar van genade sê ons vir hom dankie. Die Here is goed vir ons. En ons sê vir hom dankie en mag ons aanhou om God stories te vertel. En daarom, as jy daai aanmoediging kry, glo ek is die Gees wat in jou werk van moenie stil bly nie. Ons, Arlene het dit gesê, ons gaan geleentheid gee, skryf dit neer, stuur vir ons 'n video, deel met ons of begin net om iemand naby te sê, dit is wat die Here vir my beteken. Begin dit oefen, begin dit vir mekaar dit te sê. En mag 1 Petrus 3 vers 15 vir jou uitstaan. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike Here, dankie, dankie, dankie. Dit is amper so geuite woord, maar ons kan nie anders as om vir U dankie te sê nie. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade, dankie vir die sorg, dankie vir die goedheid, dankie vir die getrouheid. Here, dankie dat U ons geloofsfamilie so dra. As ons terugkyk, was daar tye wat ons ook gedink het, ons weet nie hoe dit vir ons vorentoe gaan wees nie, maar U het elke keer gewone mense gebruik om 'n verskil te maak in ons geloofsfamilie. Dankie Here dat ons op hierdie manier vir U kan dankie sê. Dankie dat U vir ons so goed is. Ons sê vir U dankie. Amen. Ons gaan nou hierdie volgende lied ook sing om iets daarvan te verwoord van God se goedheid vir ons. Of God.
Gemeente, dit is my ook lekker om vanoggend elkeen van julle te groet en ek het eintlik sommer net die behoefte vir stilte op die oomblik. Ek wil jou uitnooi om jou dankoffers vanoggend te gee. Ek het 'n paar vrywilligers nodig om my te help om my mandjies om te stuur. En ek wil jou uitnooi om eerder op jou liggaamlike aksie, dit wat jy weet jy jou hand so maak, dan gaan dit eintlik oor ek gee myself. Eerder as wat jy insit of nie. So kom ek nooi jou uit om vanoggend eerder bewus te wees van jou hand wat die mandjie aangee. Ek kort nog 'n paar vrywilligers. Ek kan vandag vra dat die graad 5 en 6 kinders my kan help. As daar kinders is wat vandag wil help in die mandjies, kom ons maak dit graad 5 en 6. Ek sal weer afwissel, ek beloof. Goed. Terwyl jy aan die praat is, kan jy daai sinnetjie klaarmaak. En dan wil ek 'n gebed vir ons doen, so kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg om ons lywe te kan beweeg, om te kan praat, en dat ons so mekaar gesit is, dat ons alles vir u doen. So wanneer ons mandjies aangee vandag vir mekaar, is daar gemeenskap, Here. Maar daar is ook iets van ons wat ons van onsself gee. En so ons bid dat u dit sal gebruik tot eer en verheerliking van die koninkryk. Maar meer is dit dat u elkeen van ons sal gebruik met ons regte egte lywe en regte egte mens wees om 'n verskil te maak in die koninkryk. In Jesus Christus naam alleen. Amen. Ek moet vir jou verduidelik hoe die res van die erediens verloop, want ek moet vir julle sê, vandag sien ek persoonlikhede raak, soos wat ek nog nooit in hierdie gemeente gedoen het nie. Ons het twee weke terug het Lenet Beer met ons gesels oor persoonlikhede, nou staan ek vanoggend hierso voor met die naamplakkers en die streamers wat ons uitdeel. Jy kan sien, die wat wil dadelik wil weet, wanneer gaan ek wat daarmee doen? En dan jy ander wat sê, ek wil dit rarig nie hê nie. Ek sien jou, ek is lief vir almal van julle. Ek gaan nou met julle iets doen, dis nog nie tyd nie. Ek gaan vir Ami vorentoe nooi. Ami is ons gemeenteraadsvoorsitter en ons het vir haar gevra. Ons het gedink dat as ons by 'n verjaarsdagpartytjie
moet praat en iemand, jy weet, jy ken mos daai toesprake op 'n 21ste is daai toespraak en sulke goed, dan wil ons eintlik graag vir ons gemeenteraadsvoorsitter die geleentheid gee om om te gesels. En dan na haar gaan ek en Johan Landsberg twee godstories deel, wat ons nie anderster kan as om vandag te deel, as dit 'n dankie sê Sondag is nie. So Ammie, ek dink as jy hier staan, gaan almal jou sien tensy jy daai nodig het. Dankie Ammie. Dankie Anandi, goeiemôre aan almal. Dit is so lekker om almal te sien. Dit is so lekker om al die jonges te sien, die kinderstemme te hoor, want dis wat Pierre van Reyneveld al die jare was, kinderstemme. Maar dit is ook lekker om die wat ouer is, is ek, en langer is, is ek in die gemeente ook hier te sien. Vir julle is ek baie dankbaar. Ek kyk na almal wat langer as ek hier is, en ons het groot waardering vir die diepspore wat julle getrap het in ons gemeente. Baie dankie. Ek het notaatjies hier, want ek wil nie iets vergeet nie. Ek myself is bevoorreg om 38 jaar in die gemeente te wees. Ek het hier gekom as ongetroude, en toe is ek hier getroud, en ons kinders hier groot gemaak, gedoop, deur Dominee Reyneke, en ons as familie is bevoorreg om te kon familie wees in hierdie gemeenskap en in hierdie gemeente. Julle het vir ons die teelaarde geskep sodat ons dit kan doen, en dankie dat julle vir ons laat welkom voel het oor al die jare en steeds laat welkom voel. Ek wil eerstens begin om te sê baie dankie vir almal se bydrae tot die reëlings van vandag, die sukses van vandag. Ek weet dat Johan en Hannelie die leisels gevat het in terme van die potjiekos, en toe ek nou vir hom vra, Johan, is jou dinge alright, toe sê hy, hy het omtrent niks gedoen nie, die mense het net vanself na vore gekom. Dis Pierre van Reyneveld, spontaan soos wat ons is, en soos wat jou gawe is, so kom jy na vore. Dalk weet ons nie eers van jou nie, maar ons sê vir jou baie, baie, baie dankie vir alles wat jy bygedra het tot vandagse sukses en se feestvieringe. Ek is ook saam met julle dankbaar vir die afgelope 40 jaar. Ek kyk hier na al ons vorige predikante en ons huidige predikante, en ek moet saamstem, hulle is allemaal mooi op die foto's. Hulle is regtig allemaal mooi op die foto's. En as ek so na hulle kyk, dan kyk ek ook na die eras van elke predikant oor al die jare. En ek dink aan al die mooie dinge en al die diepspore wat hulle getrap het. Ek gaan dit nie eens opnoem nie, want dan gaan ek foute maak. Ons is dankbaar vir dit. Dankie aan al die vorige predikante. Ek weet nie of hulle inskakel nie. En die basis wat hulle gelê het vir ons, het ons gehelp in die tyd toe die pandemie ons geslaan het, ons land geslaan, wêreld geslaan het, toe ons tempo bietjie stadiger gegaan het, toe kon ons deur die basis wat hulle gelê het, voortgaan en oorleef. En sedertdien het ons familie, geloofsfamilie, van krag tot krag gegaan, en ek wil graag opnoem dat daar so baie bedieninge betrokke is, en mense betrokke is by bedieninge. Bedieninge bestaan in ons geloofsfamilie. As ek nou dit vinnig kan opnoem vir julle, die gemeenteraad, die finansiële eiendomme, diensverhoudinge en strategiese kommissies, die Bybelstudie, die jong werkendes, gebedsbediening en die versorgingspan, die kinder, die tiener, die manne, die vroue, die senior, die solo bedieninge, daar's 'n plek vir elkeen van ons. Die lof en aanbiddingspan, sosiale media en die sentrum vir lewenskuns, die klein kerke en dan die leefbediening. Uit die leefbediening kan ons deur die groentetonnels, die klerekas, die kosbediening, die rugsakprojek vir so baie mense in die gemeenskap help. En dan wil ek hierby aansluit om te sê, toe ons gemeente 37 jaar oud was, toe besluit ons, ons gaan 'n kerk plant. En om 'n lang story kort te maak, daai kerkplanting is 3 jaar oud en hulle vier ook vandag fees. Ons is baie dankbaar vir hulle, ons is dankbaar vir Reynou, vir sy leierskap.
Ons is dankbaar vir die gemeenteraad van Pier van Reyneveld wat oor die tyd leiding gegee het en die ondersteuning van elkeen van julle en ons predikantespan. Kan ons vir hulle 'n lekker hande klap gee? Dan wil ek sê baie dankie vir al die harde werk in elke bediening. Daar's baie bedieninge soos julle gehoor het en daar's baie mense betrokke. Indien jy nog nie by 'n bediening betrokke is nie, dis 100%. Jy bly deel van ons geloofsfamilie. Ons is lief vir jou. Indien jy graag wil betrokke raak, en jou hand opsteek, jy's baie welkom. Kom speel saam in die span. Dis lekker. Kom doen jou deel as dit vir jou geval. Ons is ook nou in dankie sê maand, wat julle weet, en met hierdie geloofspraktyk gee ons jaarliks uit oortuiging en vertrou ons die Here om deur ons geloofsfamilie 'n verskil te maak. Baie dankie vir jou aandeel, dit word baie waardeer. Baie dankie ook vir jou aandeel in terme van die maandelikse aftrekordes. Dit help die finansiële kommissie om beplanning te kan doen. En dan kan ons lekker vooruitgaan en ons kan lekker beplan in terme van wat ons nodig het en wat ons moet doen en wat ons moet gee vir die gemeenskap. Ons dien met liefde, biddend in elke stap. In elke ontmoeting is dit Christus wat ons dryf. Met die Gees se oortuiging leef ons in waarheid en lig om alle mense met liefde te bedien in Christus se naam. Soos julle gehoor het op my video wat net nou gespeel het, is daar 'n lewensuitkyk wat ek gereeld my aan herinner. Speel hard, geniet die wedstryd, wees spontaan en geniet jou spanmaats, want jou wedstryd is gauw verby. Dan is jou era waarin jy daai deel van jou lewe kon dien, verby, en dan moet jy in 'n volgende era speel. Moet net nooit ophou speel nie. Geniet jou spanmaats, geniet die lewe, en doen alles met oorgawe, want dis wat God wil hê ons moet doen, en dis hoe ons sy naam kan uitdra in die gemeente. Baie geluk, Pier van Reyneveld, met 'n geseënde en wonderlike 40 jaar agter die rug. Met die goedheid en guns, mag die goedheid en guns van die Here julle bly in die jare wat kom. Speel hard, speel lekker, geniet die spanmaats, dis kosbaar. Baie dankie. Amy, baie dankie. Ons is baie dankbaar vir jou en vir jou leierskap in ons gemeente. Johan, dis my regtig lekker dat ek en Johan vandag hier kan saam. Johan, ek en jy kan hier staan. Ek wil regtig hê mense moet ons gesigte sien. Hallo julle. Goed. Okay. Ons is besig met God stories en hierdie is 'n dankie fees. Ek gaan 'n stukkie vertel en dan gaan ek vir jou gee. In Desember is daar 'n baie spesifieke dag wat ek iets baie spesifiek besig mee was. En Johan Landsberg bel my en vertel, ek weet mos, sê hy vir my, want hy is toe al 'n klein kerkleier, dat hulle by Louis Botha Kinderhuis betrokke is. En hy sê, hulle het op hulle hart, 'n groep mense, vanuit ons gemeente, en ek dink, die groep is ook altyd nie net ons gemeente nie, en ek dink van die verhale ook. Sê hy, daar is 'n klompie huise in Louis Botha Kinderhuis, en hulle wil verskriklik graag iets vir hulle doen vir Kersfees. En hy stuur vir my 'n lys met 'n wenslysie van die huise en die kinders in die huise. En ek en hy praat en ons besef, joh, hierdie projek is verskriklik groot. Ons gaan verseker nie, ek dink het was 14 Desember, wat ons hierdie gesprek gehad het. Daar is geen manier wat ons daai lys hierdie jaar allemaal gaan kan doen. En ek sê vir Johan, kies een huis en raak betrokke by een huis. En dan kyk ons wat gebeur vandaan. En nou gaan ek vir Johan gee om die res van die storie te vertel. En hy gaan, en die storie gaan na rugsakkies toe. Ok, Johan sê ek moet my ander storie eers te vertel. Goed, die ander storie is soos volg. So kom ek maak die dingetjie klaar, die loopie vir julle toe. Johan, hulle raak toe betrokke by daai huis. Hulle is weekliks. Julle kan homself kom vra om meer vir julle te vertel oor die bediening wat hulle daar doen en die mooi dinge wat die Here daarmee besig is. Lani, wat ook hier by ons in die gemeente is, het betrokke, as hy Lani, daar waai vir my, Lani het toe ook by 'n ander huis betrokke geraak, so ons gemeente, deur ander mense, is al by twee huise betrokke, prys die Here. Die ander story wat Johan sê, ek eerste moet vertel. Ek het met julle gedeel in die begin van Oktober, dat hierdie dankie sê maand anders gaan werk. In plaas van om stuk weg te gee, soos die geld inkom, het ons vir julle gesê, ons gaan een bedrag weggee vir 'n instansie, ons gee eerste weg, is geloofsfamilie,
voordat ons weet wat inkom vir dankie sê maand. Toe sê ek vir julle, ek gaan vir julle sê vir wie ons gee. Toe maak ek die oproep na Johan Landsberg toe. Laas week het ek vir julle gesê, toe is ons twee bewoog oor die telefoon, want Johan sê toe daar's iets wat hulle nie weet wat hulle by die huis gaan kan doen nie. En ek het nou net vir hom oor die foon gesê, ons gaan R50,000 weggee. Die ander deel van die story is, ek sê vir niemand met wie ek praat, dat ek het iets op my hart, ek wonder of daar nie dalk 'n huis waarby hulle betrokke is, wat dalk geverf kan word. Ek sê vir niemand dit nie, want ek is te bang, ek plant 'n idee vir waarvoor hierdie geld moet gaan. Johan, in hierdie bewoë oproep waarvan ek laasweek gepraat het, sê vir my, Anandi, ons het 'n huis om te verf en ons weet nie hoe ons dit gaan doen nie. Die tweede gedeelte van die story is, na laasweek kom 'n gemeentelid na my toe en sê, ek mag anoniem hierdie story deel, want hy voel deur die Gees oortuig dat ek hierdie moet deel. Toe dankie sê maand afgekondig is, het die persoon nie gehoor ons gaan geld weggee nie en ook nie gehoor die bedrag wat ons gaan weggee nie. En hy beskou dit as deur die Gees geïnspireer en 'n God story dat die Here toe op sy hart R50,000 geplaas het. En so eintlik wil ek net sê, ons geloofsfamilie is absoluut deur die Gees geïnspireer en ons godstories hier besig mekaar te gebeur en by mekaar aan te haak wat ons nie kan uitwerk nie. En so, dit gaan nie oor die bedrag van die oggend nie, maar hoor verskillende mense wat in die proses betrokke was. En dan kan ons mos nie vir mekaar sê, dit het toevallig uitgewerk nie, nê? Dan moet ons sê, dis 'n godstorie. Nou die tweede gedeelte wat Johan nou gaan deel, as julle wil, vat 'n oomblik en hoor gou hierdie. Baie dankie Nandi. Ek wil eers aanneig daai by daai stilte wat sy van gepraat het. Ek sit by die skool en wag vir my dogter om uit die skool uit te kom. En ek kry oproep van haar af terwyl ek wag. En dit is nou die oproep wat sy van praat wat daai stilte was. Nou. Daai was nie net 'n stilte nie. Dit was om trane terug te kou en dink Johan Ek dink is bietjie vas voor ek nou terug antwoord. En ek kon net nie terug antwoord nie. En obviously trane is begin vloei soos ek my emosionele persoon is. Ek het daai dag nie pilletjies gedrink nie. Ek hoop ek het vandag genoeg pilletjies gedrink. Maar ja, julle almal dankie sê. Dit is wonderlik om iets te kan wil hê of te kan vra voor sonder om regtig daarvoor te bid as ek nou daai terme kan gebruik. En dit gebeur net. En dit is so ongelooflik amazing, dat jylle kan nie daai gevoel van wat die Here in jou hart werk en net vir jou dit gee waarvoor jy, wat jy nodig het. Waarvoor jy graag wil hê nie, maar wat hy weet jy nodig het. Nou, dit kom by die tweede story, my enkelike godstory wat ek met jylle wil deel, is ek te starig. Nee, moet ek hom so op jy ken, oké. Okay. Ja, hy gaan krap. my tweede story is oor die rugsakkies. Nou, julle weet ons het 'n teken gehad van 120 rugsakkies. En so 2-3 weke terug het ek en Desiree gesit en praat. En ons gesê, joh, ons kom nou al einde van Oktober. Ons moet in November al die rugsakkies alles by mekaar hê. Ons het daai tyd toe ons gepraat het tot 56 sakkies nodig gehad nog. En ons het nie weer eens net daaroor gesels en gesê hoe gaan ons dit regkry? En die Vrydag daarna toe bel sy my en sy sê vir my Johan, jy sal nie glo wat gebeur het nie. Ons het sopas 'n borg gekry van 50 rugsakkies. Ek sê vir as jy seker 50 Ek sê vir as jy seker is 50 en nie 5 nie, sy sê nie, is 50. Ek sê, dank die Here, en ons moet, en dis weer eens net van die, het jy gevra daarvoor nie, dit was 'n bekommernis in jou hart gewees, en hier werk dinge hier binnenkant, die Here sien het raak, en dit gebeur net, vertrou in die Here, en dit waarvoor jy graag wil, wat jy graag wil hê, wat jy graag deel maak van alle mense. Jy sien dit raak en hy sal 'n plan maak en hy hou by sy woord. So ek wil vir elkeen van julle dankie sê. Ons het die teken gemaak van 120 al klaar. So die 56 rugsakkies, 50 is gevat, die ander 6 is ook klaar gevat.
So ons teken is klaar gemaak. Ons het fees toe waar hy nie. Einde van November, ek waar nie eens meer einde van November nie. Die volgende warrior wil, ek hoor is hulle rugsakkies gaan inkom, maar ek is verseker daarvan, dit gaan verseker allemaal inkom. So baie dankie vir elkeen van julle, wat 'n naam gekies het, wat bereid was om 'n naam te kies, wat op julle harte gelê was om my naam te vat, en 'n rugsak met alles wat daarin is, terug te bring, sodat ons dit kan vier saam met die kinders wat dit nodig het. Baie dankie. Waardeer julle. En nog iets, net om jou af te sluit. Ek het in die nuusbrief gelees vanoggend dat ons moet kleurvol aantrek. Nou as ek so kyk, julle is baie almal kleurvol. Ek het nie kleurvolle kleure in my kas nie. Ek het blou, wit, grys ensovoorts. Ek dink, wat gaan ek nou maak om kleur te vol soos hierdie ballon hier agter te lyk? Maar ek het 'n plan gemaak. So, nee, dankie weer eens vir julle. Dankie Nandi vir julle harde werk en dankie almal. Ons waardeer julle. Dankie. Bye bye. Johan, dankie vir jou voorvat by die leefbediening ook. Ek gaan vir Arlene gee om 'n stukkie huisgeloof met ons doen. Goed, so huisgeloof hierdie week is baie eenvoudig. Wat ons gewoonlik doen in huisgeloof is almal wat yskas deel, praat gou-gou saam. As jy alleen hier is en jy sien daar's iemand wat nie so heeltemal vreemd lyk nie, kan jy met hulle gesels of jy kan net met die Here werk deel. Ek wil vir jou vra, watse tradisies is daar wat julle doen rondom verjaarsdae? Ek het 'n vriendin wat elke keer as haar twee kindertjies verjaar, maak sy hulle wakker die tyd wat sy hulle geboorte gegee het. En sy vertel vir hulle wat gebeur het daai dag. Nou ongelukkig is dit 3 uur en 1 uur vir die twee kinders, maar sy geniet dit verskriklik baie om elke jaar dit vir hulle te doen. So wat se tradisies is daar by julle wat julle doen rondom verjaarsdae? Deel gou met iemand langs jou. Nou ek en Nandi het gepraat oor wat het 'n erediens nodig vir die verjaarsdag, so ons het gesê daar moet ballonne wees, ons het gepraat van 'n koek en dit het toe nou nie gebeur nie, want ons het baie mense hier so. Maar wat ons wel nodig het is 'n liedjie en ons het nodig om te sing. By Shai Manzi hierdie jaar het ons oor 'n klomp dinge gesels vanuit die woord, ons het spesifiek elke keer gepraat uit Kolossense uit en ek het die hele dag notas gemaak oor waarmee ons besig is en wat uitkom uit ons gesprekke uit en alles en so aan. En ek is stout vir 'n stukkie AI op die oomblik en ek het vir AI gevra om my te help met al hierdie gedagtes wat ek het en wat in my hart leef. En dit het toe 'n lied geskryf wat ons toe nou begin sing het in ons geloofsfamilie. So God stories is ons geloofsfamilie se lied. Ek wil jou uitnooi om saam met dit van ons vandag dit te sing. Amir het dit vir ons net nou gelees ook. En kom ons staan en ons sing regtig uit dankbaarheid vir die Here en ons vier fees dat die Here hierdie geloofsfamilie hier geplaas het en dat hy plan met ons het en dan nog God stories kom. Kom ons staan en ons sing. Thank you.
te doen. Voordat ek die volgende moment doen, iemand het hulle kaarsleutels vergeet by die tafel, gaan loer by Rihanna. 2, daar is by al die deure, papiere en penne. Ons wil graag jou godstorie vasvang. Ons het nou spesifiek is gedeel, alles lyk nie so nie, dit kan ook wees vir, ons het al voorbeelde met julle gedeel, van iets by my werk, of iets in my familie, of iets in 'n vriendekring. Maar spesifiek vra ons jou, vir wat is 'n godstorie wat jy hier by Peer van Reyneveld geloofsfamilie al beleef het? Kom, skryf dit op 'n papiertjie of 'n pen soos jy uitstap, jy hoef nie, all may, none must. Maar, ons gaan daai vat in 'n capsule, in 'n kapsule bære, en oor 10 jaar, by ons 50ste een, gaan ons van daai uithaal. Ek gaan jou vra om saam met my iets te doen, miskien onthou jy 'n doopherinnering wat soortgelyk was. Ek gaan jou vra om te staan, die jaar wat jy, en ek gaan die jare noem, die jaar wat jy hier by Peer van Reyneveld geloofsfamilie ingeskakel het. So nou sien ek julle kyk vir julle eggenote en julle soos, watter jaar was dit? Right, kom ek help jou gou. As jy in hierdie geloofsfamilie kyk gou hier, as jy hier gedoop is, dis daai jaar, ok? As jy hier ingetrek het, is dit daai jaar. As jy saam uit Littleton Oos uit afgestig het in die saal en die storie, is dit 84, fokus, ok, want ek gaan daar begin. Kyk gou, maak seker of jy jou jaar het, help gou jou kinders, sodat hulle weet op watter moment om op te staan. Het jy hom? Right, nou wat ek gaan doen is, ek wil jou vra om hierdie stil te doen, want ek wil hê dit moet 'n moment wees. Na dit gaan ek vir jou sê, as almal gestaan het, gaan ek ietsie sê en dan eers gaan ons die streamers gooi. Na daai chaos gaan jy stil staan en ons gaan die seën saam sing. So jy moet nou fokus. Vir nou, kom ons wees stil en kyk gou hoe ons geloofsfamilie gegroei het. As jy in 1984 hier ingeskakel het, staan asseblief. Ek weet julle is hier, ek gaan jou kyk. As jy in 85 staan asseblief, en julle bly staan, julle verstaan nou die oefening, nee, 85, Rieke, ek het nie dit geweet nie. As hy. 86 staan, 87, 88, 89, nee, nie jy wat nou praat nie. 1990. 1991. 1992. Hi Susanne, julle. 93. 94. 95. Hi. 6, wat is ek nou? 96. 97. 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 12, 13, 14, 2015, 2016, 2017, julle weet sien hoe trots staan hierdie kinders op, 2018, 2019, yes, 2020, daar is 'n paar online kykers wat nou opstaan, ok, 2021, 2022, 2023, word 'n baba opgetel, 2023, 2024,
as jy ergens al by ons gekuier het, staan. Ons geloofsfamilie is kosbaar en oor jare by mekaar gesit. As ons vandag partytjie vier, dan vier ons dit met streamers, maar ek wil hê jy moet simboliek gou by my hoor. Week na week word ons by mekaar geroep, nee, gegroet, geroep, en week na week word ek en jy gestuur. En so wanneer ek jou vandag hierso in hierdie moment uitstuur, dan wil ek hê jy moet hierdie konfetti gooi. Dis nie net oor verjaarsdag nie. Dis ook jy as individu, maar ons as geloofsfamilie, wat week na week hier uitgestuur word, deur die Gees oortuig, biddend en met ons Godstories om alle mense met liefde te bedien. So kry gou jou streamer reg. As jy hom gooi, vier ons 40 jaar. Ek gaan vir jou sê wanneer. Ek sien jy's reg hier voor. En as jy hom gooi, wil ek hê jy moet in jou hart sê, Here, stuur my. Kan julle dit saam met my doen? Here, stuur my. So ek gaan hom aftel, as julle reg vir hom. Op 3 gooi ons en op 3 sê ons, Here, kan ons dit maak, Here, stuur ons. Is julle reg? Here, stuur ons. 1, 2, 3. Stuur ons! Kom ons staan so, dan sing ons die seën. Oh,
julle heerlike Sondag hê. Die kinders bly agter by die kinderbediening en jou papiertjies wat jy invul is 'n boks in daai voorportaal. Ek hoop jy eet saam met ons broodjie kos.